Hallo julle, ons groet julle in die naam van ons Here Jesus Christus hierdie wonderlike aand. Ons het 'n wonderlike woord wat ons vanaand met julle wil deel in Deuteronomium 31 vers 8. Moenie bang of mismoedig wees nie, want die Here is die een wat voor jou uitgaan. Hy sal by jou wees. Hy sal jou nie in die steek laat nie en jou nie verlaat nie. Baie keer voel hierdie vers wat ons nou gelees het nie soos 'n realiteit in ons lewe nie. God voel ver, mens voel alleen. Maar hierdie woord kom bemoedig ons vanaand dat jy nooit bang hoef te wees wat voor lê vir jou in jou toekoms nie. Dat God elke tree in jou lewe by jou is. Dat hy jou vooruit gaan, soos die woord sê. Baie keer hoor ons stemme en opinies en ons gedagtes hardloop met ons weg. Maar dieselfde God wat hemel en aarde geskaap het, is die God wat belangstel in die klein detail van jou lewe, van jou gedagtes, jou belangstelling en jou hart. Maar God wil hê ons moet volhard in om hom te vertrou dat hy in die toekoms ons vooruit gaan en dat hy die beloftes wat hy aangaande jou het in vervulling sal bring op die regte tyd. Ja, julle, in Psalm 23 vers 4 staan ook, al gaan jy deur die doodskaduwee, sal jy geen onheil vrees nie. En dis belangrik julle dat ons altyd moet onthou, al is dit moeilike tye in jou lewe, al is dit dalk 'n tydperk wat jy vrees of wat jy onseker is, is dit baie belangrik om terug na die woord toe te gaan. Jy moet jou fondasie hier op aarde bou op die woord van God. En dis wat jou gaan deurkry deur moeilike tye. Dis wat vir Petrus en vir Paulus en vir almal van die disippels deurgekry het, is God se woord en God se teenwoordigheid in hulle lewens. Jy moet altyd terugkeer na die Here toe. Jy moet altyd in sy teenwoordigheid lewe, want dis hoe jy die vrees en die angs en die druk wat hierdie wêreld op jou kan sit as mens heeltemal van jou af kan wegkry. Maar jy moet tyd spandeer in die woord van God. Dis baie, baie belangrik.